Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na Jesus se woorde na sy dood en sy opstanding. Die woorde wat hy vir sy disippels gesê het, wat hulle die wêreld ingestuur het om die wêreld te verander. Hoor hierdie belangrike gedeelte, Johannes 20:22. Toe blaas Jesus oor sy volgelinge met die woorde: "Ontvang die Heilige Gees." Wow, hoe het ons dit nodig in ons lewens, nê? Dat ons meer van sy Gees sal ontvang in ons lewens. En hier is vir my die belangrikheid, as ek na hierdie versie kyk, hier na Jesus se opstanding uit die doodheid en hy praat met sy disippels, ontvang die Heilige Gees. Ek dink wat Jesus hier sê is, julle gaan nie kan doen wat julle moet doen sonder die Heilige Gees nie. Jesus het hierdie kort tydjie saam met sy disippels, hy het nou net gesterf, opgestaan uit die doodheid, en nou moet hulle leer hoe om hierdie werk te gaan doen wat hulle moet doen, sy werk. Dooies op te wek, siekes gezond te maak, boodskap van liefde aan sondige mense, mense in gevange, alles. Hoe gaan jy hierdie moeilike werk doen? Ontvang die Heilige Gees. Jy kan het nie in jou krag doen nie. Die Heilige Gees moet deur jou praat, in jou praat. En daarom, my en jou gebed moet wees, Here, vul my, Here, vul my. En later het dit, nee, onthou jy Pinksterdag, Heilige Gees oor die disippels gekom, hulle praat in tale, en hulle begin die wêreld te verander. Wat van jou gebed? Here, vul my met die Heilige Gees. Blaas oor my, maak my vol van die Gees. Kom, ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons gaan nie hierdie werk kan doen nie. Ons gaan nie hierdie land kan verander nie. Ons gaan nie eers ons eie gesin kan verander nie. Ons gaan nie eers ons self kan verander as U Gees nie in ons werk nie. En daarom is dit nou my gebed. Here, kom en blaas oor my. Kom en blaas oor elkeen van ons wat nou luister en vul ons met U Heilige Gees. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.